Dakota is laasweek Saterdag weggevat by 'n perseel in Hawkes Fruit Farms. Sy was verskriklik maar en die mense kon nie na haar kyk nie. Sy was 2 keer nou al by die veearts. Sy het al baie gewig opgetel vandat sy hier gekom het. Sy het 'n spesiale dieet wat sy moet kry. Sy moet elke 6 ure eet. So Cody staan regop deur die loop van die aand om haar te voer. Sy was baie bang. Ek onthou toe sy gekom het, toe het Cody 'n halfuur gesukkel om haar uit die bakkie uit te kry. Sy het glad nie uitgeklim het nie. So Cody moes eers haar vertroue gewen het voordat ons haar uit die bakkie kon kry. Dakota gaan nog vir die volgende 4 tot 6 weke by die SPCA wees voordat sy kan opgaan vir aanneming. As iemand weet van diere wat daar mishandel word, al dink julle dit is nie ernstig nie, rapporteer dit so gou as moontlik aan julle naaste WBV sodat die inspekteure kan uitgaan en die saak gaan ondersoek. Wanna get